Net so 'n bietjie van myself. Ek het in 'n goeie Christenhuis groot geword. My ouers het agter gereeld kerk toe gegaan, hulle het my goeie waardes geleer, die Bybel was 'n prioriteit, Jesus was 'n prioriteit, en ek dink daarom ek het goeie maniere gehad. En van jongs af, ek hoop, is nie maar wat ek dink, mense het gedink, ach, Chris is 'n oulike ou, dalk even 'n goeie Christen, behalwe dalk my ma, ek en sy het gereeld koppe gestamp, ek was sy die slegte kant van my gesien, en ek dink die slegste van my ervaar, maar nie te min, uiterlik het ek redelik okay gelyk, dink ek. Maar in my eerste jaar, terwyl ek studeer het, ek het ingenieurswese studeer, en ek sit daar in my koshuiskamer, en ek luister na een van Johan se preek, en ek lees 1 Korintiërs 13, ek volg toe op oor wat hy preek. Ek check hom toe op, hy het gesê, hy sê altyd, lees 5 verse voor, 5 verse na, sommer die hele hoofstuk. En ek dink, ek is 'n goeie Christen, ek is sommer heilig, ek gaan die hele hoofstuk lees, ek gaan doen wat hy sê. En ek lees 1 Korintiërs 13, is nie waar hy gepreek het, hy het net 1 vers uitgehaal, maar ek vat die hele hoofstuk. En dis die hoofstuk oor liefde. En soos ek lees, besef ek, maar hierdie liefde, wat Paulus van praat, dis nie liefde in my hart nie. Hierdie liefde wat hy beskryf, dis nie deel van my lewe nie. Ek is eintlik maar selfsugtig en selfgesentreerd, net ek verskuil dit agter 'n mooi persoonlikheid. En van daardie dag af, het my lewe verander. Uiterlik het ek nie baie anders gelyk nie, maar innerlik was ek was gelukkiger, ek het my motivering het verander, my prioriteite, my fokus, en die lewe was ligter, en ek het dit geniet, en het was lekker, ek het deel geword van die huis van die Here, en dis waar my verhouding met die Here begin het, en elke dag van toe af roep die Here my, hy roep my tot liefde, hy roep my tot gehoorsaamheid, tot verdraagsaamheid, geduld, maar dieselfde geld vir jou ook, hy roep elke dag in ons, hy klop in ons harte, want hy wil deel wees van ons lewe. Hy wil deel wees van alles waardeur ek en jy gaan. Vanoggend wil ek na die verhaal kyk waar Jesus op die water loop en vir Petrus ook uitroep. En kyk, wat kan ons daaruit leer, dat wanneer Jesus ons roep, ons ook in gehoorsaamheid saam kan uitklim. Voordat ons toe gaan, wil ek net ook gou bid. Hemelse Vader, dankie dat ons vanoggend hier kan wees, en Here, dat ek die voorreg het om die woord vanoggend te bring. Here, ek bid dat die woorde wat ek gaan sê, Here, dat dit nie my woorde sal wees, maar u woorde. Here, dat u boodskap sal wees wat die harte hier sal aanraak, en ons regtig sal bemoedig, dat ons nie opgevang sal word in die storms van die lewe nie, maar dat ons op u kan fokus, en in gehoorsaamheid optree, wanneer u ons roep. Vra dit alles in Jesus' naam. Kinders van Here sê, Amen. Okay, so ons gaan kyk na die verhaal waar Jesus op die water loop, maar voordat ek daarna kyk, wil ek net 'n bietjie teruggaan. Net bietjie teruggaan. Wie weet wat net voor daai verhaal gebeur het? Net voordat Jesus op die water loop, sy disippels uitgaan. Baie keer kyk ons na hierdie stories in isolasie en ons besef nie wat se impak die groter prentjie op hierdie verhaal het nie. Maar net voor dit was die vermeerdering van die brood en die visse. Ons ken die storie. Daar was duisende mense wat Jesus gevolg het, en het laat geword, hulle was in 'n afgeleë plek, en toe die disippels die mense verhuis te stuur om kos gaan eet, te sê, Jesus, nee, kom ons voer hulle. En hulle ken die res. Maar wat het gebeur net voor dit? Hoekom was hulle op 'n afgeleë plek? En jy weet nie, dit was toe die disippels terugkom van hulle sendingsreise. Jesus het sy disippels uitgestuur, hulle het goeie werk gedoen vir die Here, en hulle het teruggekom, en hulle was opgewonde om vir Jesus te vertel wat die Here gedoen het, daar waar hulle was. Maar, op dieselfde oomblik, het Jesus uitgevind van die dood van Johannes die Doper. 'N kosbare vriend en 'n mentor vir baie van hulle. So die rede hoekom ek hierna toe wil kyk, is julle, dit was 'n bedrywige tyd. In 'n kort tydjie, het daar regtig baie hoogs emosionele dinge gebeur. En ek wil hê ons moet in die disippels se koppe inklim, bietjie voel wat hulle gevoel het, en beleef wat hulle beleef het, voordat hulle op daai skytjie gegaan het. So kom ons kyk na die verhaal. Matteus 14 vers 22 tot 33. Ons lees, net daarna het Jesus sy disippels in die skyt laat klim, om solank voor hom uit te vaar, die oorkant toe, terwyl hy nog eers die mense huis toe laat gaan. Nadat die mense weggestuur het, hy alleen die berg gegaan om te bid. Toe dit aand word, was hy daar alleen. Let net op daarso, hy sê, toe dit aand word, was hy reeds alleen. Hierdie tyd gaan ons net nou oor uitbrei. Maar ek dink, Jesus het die disippels voor die tyd uitgestuur, want hy het gesien hulle is moeg.
Hulle het nou net teruggekom van 'n sendingsreis. Hulle het nou net uitgevind van Johannes die Doper se dood en toe hulle sou rus, Jesus wou hulle een kant vat alleen om alleen te wees, om 'n bietjie te rus en om te rou. Toe sien die duisende mense hier en Jesus kry hulle jammer, hulle bedien hulle. Maar ag, en ek dink Jesus het hulle uitgestuur, maar het hulle ook weggestuur sodat hy alleen kan wees, dat hy kan bid saam met die Here. Maar ek kan nie regtig vir julle sê wat die disippels gevoel het nie. Want daar is regtig baie dinge in hulle kop aangegaan het. Bro, 'n sendingsreis is uitputtend. Ek dink dokter Rudy, dokter Saul kan getuig daarvan. Dit vat van mense energie. Maar hulle is wel opgewonde oor die werk van die Here, oor dit wat die Here gedoen het. Wanneer mense dit sien, as ek na 'n lang dag moeg is, maar ek sien iets wonderlik gebeur en ek het 'n oorwinning, dan sê ek bietjie dan het ek meer weer energie, weer moed om aan te gaan. The charge is op. Maar ook toe vind hulle uit van Johannes die Doper en baie van hulle het regtig 'n nou pad met hom gestap. Hy was hulle mentor voor Jesus. Hulle het hom geken, hy was 'n vriend van Jesus en hulle het gerou oor hom. En toe hulle sou rus weer eens, nou met hulle hierdie duisende mense bedien, lang dag en om dit alles te kroon, nou met hulle roei. Stel jouself voor, na 'n lang dag se werk, jy uitgeput is, nou moet jy huis toe roei. Ons gaan dalk met huis toe roei na vandag se reën. Maar dit was, ek kan myself net voorstel wat die disippels gevoel het en wat hoe moeg hulle was. So ons lees verder. Die skuit was reeds 'n paar kilometer van die kus af en is deur die golwe getuister want die wind was van voor. Hulle het nie in die bootjie geklim en gaan met die motorboot nie want dit het nog nie bestaan nie. Hulle het nie die seile gespan en lekker oorgevaar nie. Nee, want die wind was van voor en die golwe het hulle getuister. En ons lees verder. Jesus het eers teen dagbreek die volgende dag na hulle toe gekom. Ons sien hulle was al op die water toe dit nag word. Hulle het reg deur die nag geroei. Reg deur die nag was hulle op die water. Ek dink hulle was nat. Ek dink hulle was koud, uitgeput en gefrustreerd en hulle teen onder mekaar beklei. Ons lees dit nie, maar ek sou as ek in daai situasie was. Dis wat hulle bevind het. Ek dink hulle was moeg. Hulle was moeg. En hulle gaan ons nie deur dieselfde tye nie. Gaan ons nie dieselfde en dat dit is so bedrywig, so oorweldigend in my lewe. Net soos dat ek begin voete vang en begin sin maak van wat aangaan, dan gebeur daar nog iets. Jy weet, dinge hoop op by die werk. Ek het 'n moeilike baas, kliënte met onbillike verwagtinge, daai onderwysers, moeilike kinders. Dit put my uit. Want ons het nooit genoeg geld in my beursie vir al die uitgawes wat daar is nie. Daar's altyd nog iets wat betaal moet word. Net nog 'n ding. Jy weet, die kinders by die huis is dalk moeilik. En die huis val uitmekaar. Weet julle, die geyser bars nooit op 'n geleë tyd nie. Ek weet nie of julle dit al ervaar het nie, hè? Wanneer ek my minste geld het en wanneer ek my besigste is, dan sal hy bars. En dis waar dit gebeur. En dit put ons uit, dit maak ons moe. Ek sien Kenneth knik sy kop. Dit is laas net voor jou preek, nê? Ja. Dit gebeur. En dan soms is daar probleme in die familie ook. Skeuring in die huis. Die mense wat jou moet ondersteun is 'n bron van angs en vrees. 'n Bron van onmin. En het ons voel oorweldig deur ons situasie. En ek weet ek gaan deur sulke tye. Ek weet nie of julle ook daardeur gaan nie, maar ek weet nie wat se golwe en die wind in jou lewe nie. Vir die jong mense is dit seker toetse en eksamens. Maar ons almal beleef dit. Ons almal beleef dit. En hoor wat doen die disippels? Met dagbreek die volgende môre het hy op die see na hulle toe aangeloop gekom. Dis Jesus. En luister, toe sy disippels hom sien op die see, het hulle groot geskrik en gesê: "Dis 'n spook!" Dis 'n spook en hulle skrik van angs en hulle het hard begin skreeu. Hulle in hulle moegheid, in hulle moedeloosheid, herken hulle nie eens vir Jesus nie. Die een wat hulle verlos, die een wat hulle kan help, wat hulle wil help, herken hulle nie. Hulle is bang vir hom, hulle dink dis 'n spook. En dit is punt 1 op jou raamwerk. Skryf van neer: herken jou verlosser. In jou moegheid, in jou moedeloosheid, binne in jou situasie, en die probleme wat jy dalk ervaar, herken vir Jesus, hy is daar. Hy is daar, hy los ons nooit alleen nie. En hulle soos ek voorberei het en ek dink aan hierdie storie, dink dit moes regtig 'n komieklike scenario gewees het. 12 volgroeide mans, nê,
Visualiseer dit gou. 12 volgroeide mans sit in 'n bootjie. Nêrens om te vlug nie. Nêrens om te hardloop nie. Hulle sien hierdie spook en wat sê die Bybel? Hulle skree, hulle is bang, hulle skreeu. 12 volgroeide mans. Jy weet, as my vrou skree of 'n enige vrou, dan dink ek dadelik, waar is die spinnekop? Waar is die kokerrot? Waar is die muis? Gaan los hom op. Maar 12 volgroeide mans skreeu van angs. Maar julle, die spook was dalk nie regtig nie. Maar hulle vrees was. En weet jy, ons almal het daai oom Koos of daai oom Pieter wat spookstories vertel. Nee, bang praat stories en hy probeer bang maak ons rus in die feit dat spooke is nie regtig nie. Ek het nog nooit 'n spook ontmoet nie. Ek was nog nooit in hierdie situasie nie. So alhoewel ek dalk 'n bietjie bangerig raak, dis oukei. Okay. Ek gaan nie oomblik nooit in hierdie situasie beland nie. En disippels het dieselfde stories gehoor. Hulle het dieselfde bangpraatjies gehoor, vriende, familie, wie ook al. En hulle het ook rus gevind, dit is of nie regtig nie. Maar in 'n oogwink word daai vrese waar. In 'n oogwink, alles wat ek gedink het, wat ek afgemaak het, dit gaan mos nie gebeur nie. Dit mos nie waar nie. Nou sien ek dit. Ek sien die spook. Ek kan dit nie meer betwyfel nie, want ek sien dit. En julle, wanneer ons luister na mense, wanneer mense praat van hoe erg die lewe is, mense wat se lewe heeltemal uitmekaar uitval, werk verloor, se familie hulle afskryf, kinders wat onmoontlik is, en my situasie begin net neig in daai rigting. Weet jy, met basis dalk kwaad vir my, hierdie maand is die uitgawes bietjie meer as die inkomste, maar raak ons so bang, want ons ken die ergste. En ek verwag ewe skielik die spook, wanneer dit eintlik okay is. Al wat ons kan doen soms, is skree. Wie het al so gevoel? Voel jy kan net skree in ons situasie. Maar julle, Jesus is daar. En Dawid het hierdie selfe gegaan. My vrou het vir my uitgewys in die psalms, net om rondom psalm 43, gaan soek het bykie, ek wil uitdaag, paar hoofstuk voor, hy herhaal hierdie vers. Hy sê, waarom is ek so in vertwyfeling? Waarom kerm ek so? Soos, vertrou net op God. Ja, ek sal weer vir hom 'n loflied sing, hy is my helper, hy is my God. Dawid besef, dat ek kerm so oor hierdie probleme, en hy het werklike probleme gehad. Hy het gevlug vir sy lewe. Mense wou hom doodmaak. En hy besef maar, die Here is mos my helper. Hy is mos my God. Hy kan my help. Amen. Hy kan dit doen. Hoekom kerm en kla ek so? Ek moet net op hom vertrou. Hy is in my situasie. Jesus is by my. En hy wil help. Kyk hoe antwoord, reageer Jesus. Nadat sy disippels so skree en dink hy's 'n spook. Wees gerus. Dit is ek. Moenie bang wees nie. En dit is wat hy vir jou ook vanoggend sê. Vir jou en vir my. So wees gerus, moenie bang wees nie. Punt nommer 2 op jou raamwerk. Kom meer. Beleef Jesus se vrede. Dawid skryf vir ons in Psalm 46 vers 11. Bedaar en erken ek is God. Hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. Wanneer ek oorweldig word met my uitdagings, en my probleme, wanneer ek voel, ek kan net nie, ek kry net nie die geleentheid om dit te hanteer nie, ek kry nie die geleentheid om voor te kom nie, stop net. Stop net vir 'n oomblik. Ons het laas jaar padtekens gaan hanteer en die stopbord. Vat net 'n oomblik, raak rustig en herinner jouself in die volgende. Erken dat God is almagtig. Hy is almagtig. Niks is vir hom onmoontlik nie. Niks is vir hom moeilik nie en niks is vir hom moeite nie. Dis die God wat ons dien. Maar verder as dit, God wil help. Hy wil ons bystaan. Hy wil ons ondersteun. Hy wil ons rus en vrede gee in hierdie lewe. Maar ook, wanneer ek dit besef, dan kan ek erken, my omstandighede, my probleme, my uitdagings is nie te groot vir God nie. My werk is nie te moeilik nie. My huis is nie te stikkend nie. My beursie is nie te leeg nie. Niks is te groot vir die Here om ons in te help nie. Amen. Dis die God wat ons dien. En wanneer ek daai herken, wanneer ek myself herinner daaraan,
dan kan ek gerus wees en vrede beleef te midde van my storms. En ek weet nie of julle opgelet het nie, maar teen die tyd het Jesus nog niks gedoen in die disippels se situasie nie. Hulle het gesien Jesus spook, hy het al met hulle gepraat, maar die golwe is nog net so groot, die wind waai nog net so sterk. Hy het nog niks gedoen daar nie, maar hy roep hulle, wees gerus, dit is ek. Moenie bang wees nie. Jesus is by my, hy is by jou. Al voel dinge hand uit, al ruk dinge hand uit, en voel jy, daar is geen beheer daaroor nie. En dit, so toe sê Petrus vir hom, Here, as het regtig u is, beveel my om die water na u toe te kom, en Jesus sê, kom. Punt nummer 3, wees gewillig vir dienswerk. Wees gewillig vir dienswerk. Jesaja skryf en hy sê, toe ek die Here hoor vra, wie kan ek stuur, wie sal ons boodskapper wees, het ek geantwoord, hier is ek, stuur my, en dit sien ek in Petrus. Hy is die ou, wat nie kan stil sit nie. Hy sê, Here, ek wil daar wees op die water, saam met u. Ek sit nie en wag vir die opdrag nie. Ek sê, Here, beveel my, ek is gereed. Ons allemaal ken die mense, voor in die klas sit, hand is altyd op, hulle het altyd die antwoord, altyd gereed om enigiets te doen. Dit was Petrus. Hy was gewillig. Maar meer is dit, hy was gereed. Jy weet, in 'n wedloop, wanneer die skoot klap, dan staan jy nie in gesels een kant met jou vriende nie. As die skoot klap, is jy nie nog besig om jou skoene vas te maak nie. Jy is gereed om uit die blokke uit weg te spring. En Petrus was gereed. En wanneer dit ons houding is, wanneer ons gewillig is, gretig om te doen wat die Here wil hê, reg is, wanneer ons luister na sy opdrag. Net baie keer sit mense so in die agtergrond en jy weet, as Jesus my vra, dan sal ek dit maar doen. Maar ek probeer so al wegkruip agter die ander gewillige mense en ek hoop dat hy nie eintlik op my knoppie druk nie. Maar dis nie wat Paulus vir ons demonstreer nie. Dis nie wat ons veronderstel is, ons moet gewillig wees op die voorpunt en sê, Here, asseblief beveel my, wat is die volgende opdrag, wat is die volgende om te doen? En as dit my hart is, dan is al wat Jesus hoef te sê, is kom. Hy het reeds vir ons leidrade gegee. Die Here het reeds met ons gepraat, baie keer sit ons met die antwoorde in ons kop. Die antwoorde is hier, die antwoord is in my hart, ek is mos gees vervuld. Ek hoef nie te wag vir die Here om vir my 'n deeglike verduideliking te gee van hoe om op die water te loop, waartoe ek op die see moet gaan stap nie, of hoe die dinge gaan uitwerk nie. Ons hoef nie daai sekerheid te hê nie. Gideon het gewag en hy het net nog sekerheid gesoek, net nog sekerheid. Baie keer soek ons daai 10,000% sekerheid dat dit is mos nie regte ding. Die Here wil mos hê ek moet uitklim. Net ek wil net seker maak. Maar Jesus het nie so vir Petrus verduidelik nie. Hy het nie vir hom gesê oor die dis hoe jy op die water gaan stap nie. Hy het nie vir hom gesê, dis hoe dit gaan uitwerk nie. Hy het net vir hom gesê, kom. En Petrus het die skuit geklim, die water begin loop, en naby Jesus gekom. En dis die volgende een, wees gehoorsaam. Dit gaan hand aan hand met hierdie gewilligheid, en hierdie gereedheid, dat wanneer die Here sê, kom, dan moet ek nie terugstaan en twyfel nie. Dan moet ek kom. Dan moet ek gaan. Gehoorsaam optree in wat hy van ons verwag. En weer eens, Dawid se hart word vir my so mooi verteenwoordig hier in Petrus. Om u wil te doen, my God, is my een begeerte. U woord is my hele lewe. Psalm 40 vers 9. Petrus was nie tevrede om in die boetjie te bly nie. Hy was nie tevrede om te bly en aanhou sukkel in hierdie golwe nie. Hy wou saam met Jesus wees, daar waar die groot dinge gebeur. En ek wil 'n oomblik hier stil staan, want ek dink ons lees soms hierdie Bybelstories en hierdie verhale, en het word net 'n storie, en ons begryp nie altyd hoe wonderlik dit is nie. Ons begryp nie altyd dit het werklik gebeur nie. Maar ek wil hê ons moet in Petrus se skoene klim, en vir 'n oomblik, dis nie Petrus het geroep is nie, dis ek, en is jy. Nee. Dis nie Petrus in die boeikie sit nie, jy sit in die boeikie. En maak het julle oë toe vir so oomblik, en
sit in die bootjie, voel hoe wieg die boot. Ons hoor die reën waai, soos of jy dit imagine nie. Jy is al in die bootjie, jy het nou net hierdie stelling gemaak en gesê, Here, beveel my om te kom en Jesus het gesê, kom. Hy het gesê, kom. En ek stel myself voor, daar is, hoe ek my hande op die kant sit, so oorleun en kyk. Jy weet, die golwe is nog precies dieselfde. Jesus het nog nie stil gemaak. Die wind waai nog net so hard. Maar hy het gesê, kom, so ek gaan kom. En hy rus so op die kantleuning, eerste voet uit. En jy weet, ek weet nie of jy die persoon as jou skoene sal uittrek of nou maar aangaan nie. Maar ek stel myself voor, ek staan daar en ek toets die water. Amper asof mens die temperatuur wil toets. Maar my toon word nie nat nie. Hier is iets wat gebeur, die water gee nie weg nie. Ek kan my gewig op die water neersit. En stelselmatig verplaas ek gewig van binnen die boot na hierdie voet op die water. En my hart begin klop van opgewondenheid. Kyk, wat doen die Here? Hier is iets aan die gebeur. Maar mens kan mos nie sê, jy het op die water geloop met een voet nog in die boot nie. En jy bring die volgende voet uit. En jy staan. Staan op die water. Stel jyself voor, jy staan op die water. Ek sien vir Petrus, ek staan op die water. Soos, hy kyk vir die disciples, sien julle dit? Is dit net ek? Of staan ek werkelijk op die water? Soos, dis wat my hart sal aangaan. Soos, mense is opgewonde. Kyk wat doen die Here. Hierdie goed in my lewe lang, as ek in die boot moet klim, dan moet ek swem en spartel vir asem, nou loop ek. My lewe lang, as ek in die water in loop, dit gee weg. Maar nou loop ek bo. Nou loop ek bo op dit. En julle, hierdie ding, wat angst en vrees om opgewek het, hierdie situasie waarin die disciples gesukkel het, waar hulle bang was, verander nou in verwondering. En wanneer ons, soos Petrus, gretig is, gereed is en gehoorsaam met Jesus' opdrag, dat kan dieselfde dinge wat my vul met angst en paniek, kan my nou in verwondering laat staan. Jesus het nog niks gedoen aan die situasie nie. Absoluut niks. En Kenneth het laatst daar gepraat ook van Daniel wat binnen die leeukuil beland het. Die Bybel is vol sulke verhale. Sy vriende was binnen die vuuroond. Josef was binnen die put, binnen die tronk. Maar God hulle gered deur die situasie, nie noodwendig uit dit uit nie. Maar maak nie saak wat my situasie is nie. Maak nie saak waar ek my bevind nie. Ek kan in verwondering staan. Hoor dit, dieselfde dinge wat my vul met angst, wat my oorweldig en my laat verdrink, dieselfde dinge wat struikelblokke is, word nou stepping stones, en ek kan staan in oorwinning. So, ons lees verder, hier is 'n wonderlike verhaal, en is so lekker om te sien, hoe Petrus op die water kan loop, en dat dit is die type God ons dien, wat ons op die water kan laat loop, maar ons allemaal weet ongelukkig hoe dit eindig. Toe Petrus sien hoe sterk is die wind, het hy bang geword. Hy begin sink en uitgeroep, Here, red my. Here, red my. Dadelik het Jesus sy hand uitgesteek om gegryp. En jylle, ek wil nie hier lang stilstaan nie, man, he. Luister het mooi Jesus sy hart hier so. Petrus het gestruikel, hy het getwyfel en hy het begin sink. Jesus sê vir hom, ek moes jou nooit uit die bootjie uitgeroep het nie. Jy is nie werd om by my te wees nie. Nee, dit is nie wat hy vir hom sê nie. Wanneer ons val, wanneer ons struikel, Jesus is nog steeds daar. Hy gryp my nog steeds. Maar dit is nie die pad waar die Here wat wil hê ek moet stap nie. Hy wil nie hê my gebed moet gevul word met 'n hulpgeroep en my hele lewe moet ek uitskree om hom om my te help nie. Hy wil hê ons moet op die water loop. Dit is sy hart vir my en vir jou. Maar wanneer ons sink, wanneer ons val, is hy steeds daar. Want hy sê vir hom, klein gelowe, waarom het jy begin twyfel? Hulle het in die skei geklim en die wind het gaan lyn. Weerens, ek wil net jou nota maak. Jesus bewys, hy het die mag oor die omstandighede. Hy het die mag om die storm stil te maak. Hy het die mag om die wind te laat bedaar. Maar dit gaan nie daaroor nie.
Dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan nie oor my en jou situasie nie. Dit gaan oor ons fokus op hom. Dit gaan oor ons verhouding met die Here. Want maak nie saak wat die situasie is nie. Ons kan rus en vrede vind by hom. Aan 3 vers 33, die manne in die skei het voor Jesus gekniel en gesê, U is waarlik die seun van God. Wanneer ons die water loop, wanneer ons kan uitstyg bo ons situasie, bo ons probleme, bo natuurlike rus en vrede beleef, is dit 'n getuienis vir die mense om ons. Hulle sien God se werk. So die laaste punt op die raamwerk, ek wil stilstaan by vers 30 net, die Petrus se aandag afhaal van Jesus, en hy plaas dit terug op die situasie, terug op die golwe en die wind, te begin sink. So punt nummer 5, fokus op Jesus. Fokus op Jesus. Hebreërs 12 vers 2 tot 3. Hou die oog gefestig op Jesus. Die begin en die volleinder van die geloof, terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur, sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterhand van die troon van God. Hou hom voor oë, wat so vyhandige optrede van sondaars teen hom verdra het, dan sal jy nie geestelik moeg word en uitsak nie. En hier is daai kosbare belofte. Hou hom voor oë, dan sal jy nie geestelik moeg word en uitsak nie. Hou die fokus op Jesus. Hou jou oë vasgenaal op hom en wat hy gedoen het. Julle, ek sê hierdie baie versigtig, want ek wil nie hê mense moet verkeerd opneem nie. Maar baie keer raak Christenskap vir ons net 'n stryd teen sonde. Ons bring dit af na hierdie stryd teen ek moet reg lewe, ek moet heilig lewe. En julle, dis vir die Here belangrik. 'n Heilige lewe is belangrik. Ons moet sonde ernstig opneem, maar dit gaan vir die Here baie meer oor 'n verhouding met hom as 'n perfekte lewe. En ek dink die oplossing vir hierdie perfekte lewe, die oplossing vir my sonde is nie altyd daarin dat ek harder probeer en al hierdie ander goed regryk nie. Die oplossing is soms so eenvoudig, is net om my aandag vasgenaal te hou aan die Here Jesus. Want as ek so gefokus is, dan die verleiding van die wêreld kan daar wees, maar ek sien dit nie. Die verleiding na rykdom en sonde en dinge wat my aandag aftrek, dit is daar, maar wat sê hulle, out of sight, out of mind. Dit raak makliker wanneer ek so vasgenaal is op die Here Jesus en net hom nastreef. Is dit sê, hou jou oë gefestig op hom. En ek wil net 'n stapie terugvat, Hebreërs 12 maak 'n belangrike punt. Elke keer wanneer hy verwys na Jesus, verwys hy nie na Jesus wat die wonderwerke gedoen het nie. Hy verwys nie na Jesus wat die broodjies vermeerder het nie, op die water geloop het nie. Hy verwys spesifiek na sy werk aan die kruis. Hy wat so vyhandige optrede van sondaars teen hom verdra het. En ek dink as ek hier omgaan en ek gaan vra vir julle, wees bereid om hulle lewe te gee vir iemand. Ek dink en ek hoop ek sal baie van julle sal wel ja sê. Dalk vir jou vrou, vir jou kinders, naby 'n familie of vriende. Maar dink as die vraag bietjie verander, dan verander ons antwoord ook. En dink net so by jouself, sal jy jou lewe gee vir iemand wat die dood verdien? Iemand wat dit verdien op daai kruis staan. Sal jy jou lewe gee vir iemand wat hulle rug op jou draai? Sal jy jou lewe gee vir iemand wat jou aktief wegstoot, wegtreë van jou? Want dis wat Jesus gedoen het. Dis die tipe liefde wat hy vir ons het. En wanneer ek daardie beeld van hom voor oë hou, wanneer ek myself herinner aan dit, dit is wat hy bereid is om te doen, sodat ek 'n verhouding met hom kan hê. Dit is wat hy bereid is om te doen, om my naby aan hom te hê, sodat ek eendag die ewigheid saam met hom kan geniet. Dan verander my lewe. Dan word ek nie meer beperk tot hierdie bootjie op die see nie, maar as die hele oseaan wat oopgaan van moontlikhede. En julle, dalk sit jy vanoggend hier en jy is moeg gestoei in hierdie bootjie. Jy is moeg gestoei om net bo te bly en om rigting te hou.
Dan wil ek werklik waar vanoggend vir julle uitdaag. Sê, kom ons plaas wie ons fokus op Jesus. Kom ons kom terug na wat hy gedoen het aan die kruis. Maar nie net daar nie, want dit het nie daar gestop nie. Hy het uit die dood opgestaan. Hy het die dood oorwin. Hy het verkondig dat die magte van hierdie wêreld het nie beheer oor hom nie. Hy is sterker, hy is groter as dit, vir jou en vir my ook. So as jy vanoggend hier sit, en jy's moeg gestoe in jou bootjie, herinner jouself aan wat die Here gedoen het aan die kruis. Wees gewillig, gehoorsaam vir die Here. Want dan sal jy ook in verwondering kan staan van sy mag en dit wat hy kan doen deur jou. Kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, dankie dat ons vanoggend weer kan wees en kan kyk na Jesus en die wonderlike voorbeeld wat hy vir ons stel. En Here, ons weet, ons gaan nie dalk bo die water loop nie, Here. Maar Here, ons kan oorwinning geniet oor ons situasies, oor ons uitdagings, oor ons probleme. Here, ons verhouding met U is soveel meer vervullend as enigiets wat hierdie lewe kan bied. Dit laat ons toe om in groot verwondering te kan staan voor U. En ek bid dit vir elke persoon hier vanoggend. Elke persoon wat moeg voel, oorweldig voel. Elke persoon wie uitgeput word deur die dinge van hierdie lewe. Dat ons krag en ons energie, ons lewe, ons opgewondenheid by U sal vind. En dat ons ook uit ons bootjie kan klim en hierdie nuwe lewe saam met U geniet. Ek vra dit alles in Jesus se naam. Kinders van die Here sê, Amen.